Salam and welcome. Thank you for joining me in episode number 133 of the Afrikaans reading of the Holy Quran, Die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. May Allah subhanahu wa ta'ala reward him abundantly. Ameen. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. En die naam van Allah, die Barmhartige, die Genadige. Hoofstuk 6, die Groot Vee. Surah 6, Surah Al-An'am. Afdeling 16 van hoofstuk 6. Die boosheid van heidensdiens. O gemeenskap van jinn en mense, het daar nie boodskappers uit julle midde tot julle gekom, wat my tekens aan julle oorgedra het, en julle teen die ontmoeting van hierdie dag van julle gewaarsku het nie? Hulle sal sê, ons getuig teen ons self, en die lewe van hierdie wêreld het hulle bedrieg, en hulle sal teen hulself getuig dat hulle ongelowiges was. Dit is omdat u Heer nooit die stede onregverdiglik wou vernietig, terwyl hulle bewoners nog onbewus van hulle sonde is nie. En daar is vir almal grade ooreenkomstig hulle doen en late. En u Heer is nie onbewus van hulle dade nie. Hy weet alles wat jy sê en wat jy dink. En u Heer is die selfgenoegsame, die Heer van barmhartigheid. En as hy wil, kan hy julle wegneem en julle laat opvolg deur wie hy wil, net soos hy julle uit die nageslag van ander laat ontstaan het. Dit wat julle beloof is, sal sekerlik geskied, en julle sal dit nie kan verhoed nie. Sê, o my volk, handel volgens julle vermoë, ek handel ook. Julle sal weldra weet vir wie die uiteindelike beloning van die tuiste sal wees. Waarlik, die onregverdiges slag nooit nie. En hulle sit 'n deel op sy vir Allah van wat hy voortgebring het uit die gesaaides en grootvee en sê, dit is vir Allah. So beweer hulle, en dit is vir ons afgode. Maar dit wat vir hulle afgode is, bereik Allah nie. En dit wat vir Allah is, bereik hulle afgode. Boos is die dinge wat hulle doen. En op die manier het hulle afgode vir baie van die heidene die doodmaak van hulle kinders aantreklik gemaak, sodat hulle hul verderf kan veroorsaak en hul godsdiens vir hulle in die waar kan stuur. En as Allah dit wou, sou hulle dit nie gedoen het nie. Laat hulle dus met rus met wat hulle versin. En hulle sê, hierdie en daardie groot vee en gesaaides is verbode, Niemand sal daarvan eet nie, behalwe diegene wat deur ons toegelaat word. So beweer hulle. En groot vee waarvan die roe verbood is, en groot vee waarvoor hulle nie die naam van Allah wil uitspreek nie. En hulle versin 'n leuen teen hom. Hy sal hulle vergeld vir wat hulle versin. En hulle sê, dit wat in die baarmoeders van hierdie en daardie groot vee is, is uitsluitlik vir ons mans en is vir ons vroue verbode. Maar as dit doodgebore word, is hulle deelgenote daarin. Hy sal hulle vir hulle valse beweringe vergeld. Voorwaar, hy is allerwys, alleswetend. Hulle is die verloordes wat hulle kinders in onkundigheid en onwetendheid vermoor en die dinge verbied waarvan Allah die mens voorsien en 'n leuen teen Allah versin. Hulle is inderdaad verdwaal en word nie reggelei nie. Please join me in the next episode, which is episode number 134 of the Heilige Quran by Imam M.A. Baker. Please do not delay. Get your copy of the free Quran from 031 IDM 03130468883 IPCI 03130600026 or 27, MJC 021 in Cape Town 6844606, or Muhammad's Hardware, where I obtained my copy from which we are reading from my friend Jones Yunus Musa Dada from Musa's Insurance Brokers, and he obtained it from Muhammad's Hardware, free copy 012-374-6102. May Allah subhanahu wa ta'ala reward all of them abundantly. Please remember to subscribe to my channels, follow, like, make comments, and please remember to share, because the world is in darkness and knowledge is light. So use your finger and press that button, and may Allah subhanahu wa ta'ala reward you abundantly. Remember that whatever you partake in, that is good. We share in that which is good, and if you are sharing knowledge, then you also get the sawab and the benefits of those deeds. Ameen. Stay well, look after yourselves, stay mentally strong. May all that is good for you and your family come to you in great abundance. May Allah subhanahu wa ta'ala fill your life with rosy rizq, abundance, goodness, afiyah, barakah and blessings. May Allah subhanahu wa ta'ala remove all obstacles from your way and fill your life with abundance. May Allah subhanahu wa ta'ala accept all your du'as, and not only accept your du'as, but even give you more than from what you are asking for you and your family and your loved ones. Ameen. Ya Rabbal Alameen. Alhamdulillahi Rabbil Alameen.